Petrus waarsku ons in 1 Petrus 3 vers 15. Maar heilig die Heere God in julle harte en wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis. En dan voeg Paulus by in 2 Timoteus 4 vers 2 en 3. Verkondig die woord, hou aan, tydig en ontydig, weerlê, bestraf, vermaan in alle lankmoedigheid en lering, want daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie. As dit die geval is, behoort ons nie net na daardie skrifgedeeltes te kyk wat ons geloofs-oortuigings bevestig nie, maar ook na daardie gedeeltes wat gewoonlik verkeerdelik gebruik word om iets anders te leer as wat ons glo. Terwyl ons dit doen, moet ons die besiedende voorbeeld van Jesus nadoen. Ons lees in die Koning van die Eeuwe, bladsy 353. Christus het self nie 'n enkele waarheid weerhou nie, maar het dit altyd met liefde verkondig. Hy was nooit onbeleefd, nooit onnodig kras nie, het nooit 'n gevoelige siel onnodig seer gemaak nie. Hy het nie menslike swakheid veroordeel nie. Hierdie week gaan ons op sommige van daardie skrifgedeeltes konsentreer wat mense op 'n geknoeide wyse gebruik om die natuurlike onsterflikheid van die siel te probeer bewys. Hierdie oordenking behoort ons eie oortuiging te versterk en ons te help om diegene wat hierdie uiters belangrike lering bevraagteken vriendelik te kan antwoord. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 26 November.